Now you save your most wanted. Kom ons vat die ding. En kyk ek of iemand, as iemand naby ons kom. Enemy dropping into the AO. Kom. Okay, pas op, ek gaan nou 'n ding op die trap sit. Kyk so agter jou cover of volkie se dak op. Ek gaan nou kyk op my of ek hom sien. Hy is nog nie naby ons nie. Ek tel hom nie op die heartbeat sensor op nie. Hostile dropping into the area. Ooh, shit, but... Hostile UAV active. Okay. Wat is dit? Fokkie, kom hulle. The enemy is about to complete their objective. You have to stop them now. Hier, kom Jess. Op, trappies op, vannacht. Hostile attack helo carrying cash. Shoot it down. Oh shit! Skiet om Jess, skiet om Jess, kom my. Blik van die helder uit hy my. Harde weg Jess, harde weg. Moet nie dat jy opvang nie. Ek sien jou hier daar onder. Hy kijk sien jou, pas op! Ek is op hard Jess. Waar is hy? Ek het hom. Emotional! Harte dit! Ek het hom! You kept your squad mate protected. Hardloop Jess! Ek het hulle al... Hardloop vir die vark, ek het hulle geld gesteel! Ek het wel baie geld op my... Op die hardloop! Is daar nog een vark? Ek weet nie wat die vark... Toe maar, so lang ons die geld op ons hou en survive. Huh? Wat? Cool. Hoeveel secondes het ons oor? Hy is overtime. Da- Aaaaaah!